Hier is Hotspot Agri, ons boere in die Ventersdorp distrik. Ons het 'n beestvertakking en 'n saaivertakking. Die beeste boer ons met Droughtmaster beeste en Boran stoetbeeste en daar's ook 'n klein kommersiële komponent. Ons saaivertakking bestaan uit sonneblom en mielies. Panar mieliekultivar wat ons plant op die Droëlande is 4R811. Ons plant elke jaar saam met Panar 'n P3 proef en dis 'n kultivar wat vir my baie stabiel is oor 'n lang tyd. Dis 'n baie sterk ontkiemer, baie sterk saailing. En dis baie keer net daai dag of twee wat jy nodig het, wat hy voorsprong het, wat hom deur 'n volgende swaar tyd kan trek. So op die Droëlande is 4R811 en by die besproeiing is nou 'n nuwe ding, so daar het ek my laat lei deur Pieter hulle en deur Panar se slim mense. Hier plant ons 973 van Panar. Dis 'n ultra vinnige groeier. Dis ook 'n sterk ontkiemer. Dis nie die mooiste plant nie, maar jy ons het nou al 'n stukkie gestroop en hulle skiet regtig baie goed. Sonneblom plant ons ook twee kultivars van Panar, is 7102 en 7180. Dis nie dieselfde groeiers nie. 7102 is bietjie vinniger, 7180 is 'n bietjie langer groeier, maar is al twee ook hoë potensiaal sonneblom kultivars en hulle doen vir ons regtig baie goed hierso. Ons het regtig 'n swaar seisoen gehad met haal en droogte. Wat die haal aanbetref het Panar tafel toe gekom met hulle oorplant skema wat hulle ons gehelp het met 'n groot gedeelte van die saadkostes. Dit wat op die lande is, lyk goed. Ten spyte van 'n regtig baie droë jaar, klook gaan ons nog steeds 'n goeie oes hê. Wat vir my baie lekker is van Panar is, hulle is regtig vennote wat saam met jou die pad stap. Hulle voete is in jou lande en die kundigheid wat jy saam met dit kry is regtig, mense kan hulle regtig as 'n sterk vennoot sien om jou boerdery vorentoe te vat.